Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en welkom hier by ons oordenkingtyd saam waar ons besig is om te kyk na hoe lyk 'n geesvervulde volgeling van Jesus. Hierdie week kyk ons na die aspek van geduld en ons trek vandag by 2 Petrus 3 vers 9. Hoor wat skryf Petrus hier. So hy sê die Here stel nie sy vervulling van sy belofte terugkeer uit soos party mense dink nie. Nee, hy wag geduldig ter wille van julle. Hy wil nie hê dat sommige verlore gaan nie en daarom gee hy meer tyd dat almal tot inkeer kan kom. Ek dink so baie keer in die lewe wens ek en jy dalk hierdie lewe moet verbygaan. Jy weet, kan God my en jou nie net kom haal dat ons saam paradys saam met hom kan wees en dit net kan geniet in die hemel en net al hierdie goeders kan beleef nie. Maar soos ons hierso sien in vandag se skrif dat God is juis geduldig vir een groot rede. Die werk op aarde is nog nie klaar nie. En ek dink soms is ons so oorhaastig met dinge, want ons wil net hê die dinge moet verbykom sodat ons eendag by God kan kom. En ek ook. Ek sien so baie uit om eendag by God te wees. Maar God is geduldig, wat beteken ek en jy moet ook geduldig wees. Want daar is nog werk om te doen. Daar is nog werk om klaar te kry. Daar is nog werk om te doen vir sy koninkryk. Want daar is sekere mense wat nog nie die evangelie gehoor het nie. Daar is sekere mense in die land, in die wêreld, wat nog nooit gehoor het van Jesus se liefde nie. En dis my en jou verantwoordelikheid om dit te gaan uitleef, om dit te bring na die mense toe. En daarom is God ook 'n geduldige God, want daar is nog goed om klaar te kry. En dalk wens jy alles net verby, dalk se tyd dat ek en jy ook moet meer geduld kry en aan hierdie verantwoordelikheid begin werk, sodat ons eendag natuurlik by God ook kan wees en sodat hierdie dag kan kom. Maar dit begin by my en jou. Hoe is ek en jy besig in die koninkryk om te werk? Hoe is ek en jy besig om die koninkryk uit te vat na buitentoe? Want God is geduldig vir ons, sodat ons kan aanhou hiermee en dat hy ons kan gebruik. So, kom ons maak dit ons gebed ook vandag, dat God ons sal gebruik, dat sy koninkryk sal kom en meer mense om sal leer ken. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat ons kan weet dat ons is nie alleen hier op aarde nie, Here, dat u eendag gaan terugkom. Maar Vader, ek bid dat soos geduldig soos wat u is, dat u ons ook geduldig sal maak. Dat ons sal aanhou wag op u, Here, maar nie net wag en sit en niks doen nie, maar Here, dat terwyl ons wag, die werk sal voortsit van u koninkryk. Die werk sal voortsit om vir mense te wys en te vertel van u goedheid en u guns. En Vader, ek bid nou vir elkeen wat hier luister, dat hulle die keuse sal maak, Here, om ook geduldig aanhou te werk met u koninkrykswerk. En dat hulle sal verstaan dat u geduldig is vir 'n rede, dat ons moet juis uitgaan en die mense gaan vertel en gaan wys. Want dis hoekom ons nog hier op aarde is. Dis hoekom ons juis op aarde is, om vir ander te wys hoe goed U is. En Vader, ja, eendag gaan ons saam met U in paradys wees. Eendag gaan ons dit saam met U geniet. Maar Here, tot dan sal ons geduldig aanhou werk. En mag U Gees ons help met dit. Mag U Gees ons krag gee in dit, dat ons dit elke dag sal voortsit. In Jesus naam kom bid ons dit. Amen en amen. Baie dankie dat jy vandag geluister het. Hy gebed vir jou is, mag jy vandag geduldig aanhou werk in sy koninkryk. Tot ons jou weer sien. Goed gaan.